Goeiedag. Vandag is donderdag, 26 September. En in hierdie maand fokus ons as gemeente op maniere hoe ons kan omsien na die skepping. Nou elkeen van ons het die verantwoordelikheid om te sien na God se skepping as sy verteenwoordigers. So kom ons lees Romeine 8 vers 18 tot 25 saam. Ek is daarvan oortuig dat die leiding wat ons nou moet verduur nie opveeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God sal bekend maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar om die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid om tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van vergankelike hoop op wat hy reeds sien. Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Nou ek wil hê ons moet reflekteer oor die volgende vraag. Waarom dink jy sug die skepping? Watter hoop dink jy wag die skepping op? En is daar enigiets waarop jy vandag hoop? Ek wil hê dat ons in hierdie week gaan en in ons stilte tyd neem om met God te praat oor die volgende drie vrae en vir hom te vra hoe ons met die hoop van Christus kan leef. Kom ons bid saam. Here, dankie vir alles wat U vir ons skep. Dankie dat ons weet dat U lewensasem in elkeen van ons geblaas het, maar ook in elke dier. En Here, help ons om elke dag te lewe met die hoop van Christus. Maar dat ons ook weet dat wanneer dit moeilik gaan, dat U ons styf vashou, dat U daar is vir ons, Here. Here, ek vra dat U met ons sal wees, dat U ons sal uitdaag om op maniere te lewe, wat omgee vir die skepping. Here, ek vra dat U ook ons harte en ons ore en ons oë sal oopmaak, om te sien wanneer die skepping ly, te sien wanneer dit sug, sodat ons kan weet en kan sien dat ons anders te moet optree, sodat ons na U skepping kan omsien. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.